Nou, ek wil 'n bietjie praat oor taal en lewenskanse. Nou, vir solidariteit as Christen Afrikaanse beweging is ons taal baie belangrik, omdat die navorsing bewys oor en oor dat daar 'n direkte verband tussen iemand se taal en sy ekonomiese kanse in die lewe is. En u weet, dames en here, dat ekonomie gaan oor die breë, dit gaan oor lewensgehalte, dit gaan oor lewensverwagting, dit gaan oor baie dinge meer as net die gewone hoeveel rand jy in die bank het. Nou, daardie verband tussen taal en ekonomiese kanse sien ons die afgelope jaar in Suid-Afrika, waar die tragiese mislukking van die onderwys- en opleidingsstelsel, ek praat van grootdele van die openbare stelsel, een van die grootste redes vir die vaardigheidskrisis in die land is. En die tragiese vir my is dat dis 'n vaardigheidskrisis midde in 'n grootskaalse werkloosheid in Suid-Afrika. Jy weet, ons het dubbel die werkloosheid, wat mense vir jou sê kan lei tot geweldige onstabiliteit. Ons het dubbel die werkloosheid wat daar in Duitsland was in die Weimar Republiek, om net vir die een voorbeeld te noem. Daarom sê ek dat Suid-Afrika het nie 'n werkloosheidsprobleem nie, maar ons het 'n onindiensneembaarheidsprobleem, unemployability. En dit is 'n gevolg van die jammerlike, maar die logiese gevolg van die besluite wat geneem is op onderwys en opleidingsgebied. Nie net as gevolg van taal nie, ek praat van die samensmelting van alles en die uitfasering van bestuurskapasiteit en so meer, ek noem dit maar ideologiese besluite. Maar die uiteinde hiervan is die groeiende armoede en ongelykheidsprobleme in Suid-Afrika, wat in talle gevalle eintlik spruit uit wat soos wat Christo al aangetoon het in sy navorsing, uit heeltemal oorkombare taalprobleme en nie hierdie ingewikkelde ekonomiese faktore van strukturele veranderings en so meer nie. Maar nou wil ek vir u sê, dis vanselfsprekend dat ongelykheid in opleiding uiteindelik moet lei tot ongelykheid in inkomste en lewenspyl. U weet almal van die groot gewag wat daar gemaak word oor die ongelyk, Suid-Afrika is die ongelykste gemeenskap in die wêreld. Ons het daai statistieke gaan verder ontleed. Nou, ek het nie tyd om dit te verduidelik nie, maar ek kan dan kort sê, as jy appels met appels vergelyk, as jy kyk na kwalifikasies of opleidingsvlak met opleidingsvlak, dan vergelyk ons heeltemal goed breë in die hoofstroom van die wêreld. Maar jy kan mos nou nie 'n kernfisikus en 'n ongeskoolde met mekaar vergelyk nie. As die opleidingsstelsel een geval het, dan gaan hy natuurlik mos nie op daai vlak wees nie. Nou, ons het met, nadat ons, en dis ook om ek noem die slegte voorbeeld wat die transformasie van die beroepsopleidingssektor vir my van die wêreld, vir Suid-Afrika en vir die universiteite gehad het. Want ek wil vir u sê, ons het vir baie jare, ons het baie gesprekke gehad en baie suksesvolle soos ons gedink het, gesprekke en ooreenkomste bereik, en dit het op niks uitgeloop nie, omdat die instellings in daardie sektor nie meer die kapasiteit gehad het nie, en ons moes op die einde ons eie college begin. Nou, wat taalvervreemding betref, die probleem is dat die politici se verwaarlosing en selfs aftakeling van inheemse Afrikatale dit vir hulle bykans onmoontlik maak om die beskerming van Afrikaans te ondersteun, iets wat Engels as die de facto landstaal se posisie verder bevorder. Nou, interessant wat ek gelees het oor Gandhi, wat reeds in 1927 geprotesteer het teen die vervreemding van Engels. Hy het geverwys sy woorde na die vergiftiging, denationalisering en mental slavery wat Engels in die private en die openbare sfere teweeg gebring het. Maar volgens ons bots die Suid-Afrikaanse praktyk met die positiewe plig wat die internasionale reg en ook die ruimte wat die grondwet laat op regeringsplaas om tale te beskerm. Daarom vir my beteken demokrasie meerder as die mag van die meerderheid, en dit beteken meer as om 'n taal net amptelike status te gee, maar deur ander wetgewing en beleidsrigtinge uiteindelik daai amptelike status in die praktyk streep deur te trek. Vir my is die erkenning van veeltaligheid nie 'n bedreiging vir eenheid nie, maar eerder 'n voorwaarde vir loyaliteit. Nou, as mens kyk na die uitvloei van hoofvlakkundiges uit die land uit, dan is dit duidelik, meneer de Klerk, dat hierdie loyaliteit ongelukkig onder groot druk is. En die bekende internasionale politieke wetenskaplike Francis Fukuyama het reeds in 1991 gesê dat die grootste bedreiging vir Suid-Afrika is beleidsrigtinge wat die regering aanneem, wat op die einde lei dat die topgeskooldes die land verlaat. Hy het die grootste bedreiging vir Suid-Afrika genoem. Nou, daarom sê ek dat in 'n era van globalisering
moet een regering sy burgers behandel soos leente, wat behou moet word, vooral sy geskoolde burgers, en nie net soos onderdane, wat moet belasting betaal nie. Ek wil vir u sê, dis wonderlik, mens moet beleidsrichting spesifiek op die armes gerig hê. Maar as jy nie vir die ryk is, en ek sê dit is in aanhalingstekens, praat van die gewone middeltas, as jy nie vir hulle sorg nie, dan loop jy die geld en die kapasiteit om vir die armes te sorg nie. Daar is genoeg voorbeelde daarvan. Daarom sê ek dat die taalstrategie vir Afrikaans op universiteitsvlak moet deel vorm van een breer taalstrategie en dit kan in isolasie geskied nie. Die bestaansvoorwaardes vir die voortbestaan van Afrikaans op universiteitsvlak verkeer tans onder baie groot druk. Daarom vir my sal die grondslag van 'n taalstrategie wees om te bepaal wat daardie taal bestaansvereistes is, wat daai bestaansvereistes is en hoe dit geskep kan word. Want het gaan ook oor breer as net taal. Dit gaan ook oor 'n taalgemeenskap se reg op hoop vir die toekoms in sy wydste sin. Daarom is, dink ek, is 'n baie belangrike taak wat ons ook moet na kyk, is om na daai bestaansvoorwaardes en vereistes geïdentifiseer is om te kyk hoe kan 'n mens dit skep. Sodat mense in die geskooles in die land nog permanent blywend, dat ons kleinkinders in Suid-Afrika kan bly en 'n verskil wil en kan maak. Nie deel van die probleem, armoede probleem word nie, maar 'n verskil wil en kan maak aan die oplossing van ons land se probleme. Baie dankie.